Goeiedag gemeente en baie welkom by hierdie online erediens. Dit is so lekker om saam met julle natuurlik op hierdie pad te kan wees en ook saam te kan ontdek wanneer ons verder ook op pad is met ons potensiaal reeks. En ons hoop regtig dat hierdie reeks vir jou ook goed was en tot op hede ook een baie goeie belewenis gehad het. Ons gaan nou natuurlik aan tot en met die 5de December met hierdie reeks. En dat daar mooi getuienisse en stories alreeds in hierdie reeks verskyn, is definitief so. En wanneer ons in hierdie potensiaal reeks is, dan besef ons dat potensiaal is oral om ons. Potensiaal is in die dinge wat ons is, die dinge wat ons doen, die goed wat ons het. En hoe ek en jy as 'n rentmeester in hierdie lewe 'n verskil kan maak. Wanneer die Here ons aanstel, dan sê hy vir ons, ek het jou net bietjie minder as 'n hemelse wese geskape. Met eer en aansien het ek jou gekroon om te heers oor my skepping. En daarin het ons die verantwoordelikheid, maar ook 'n baie groot voorreg wat ons het om in hierdie lewe te kan leef en as rentmeester se verskil te kan maak. As gemeente is ons opgewonde om met julle ook te deel dat ons finansiële bydraes ook ten opsigte van ons 10de maand regtig baie goed lyk en ons sê vir elkeen baie dankie ook vir die volgehoue finansiële bydrae sodat julle hierdie gemeente ook in staat kan stel om 'n voertuig te kan wees wat 'n verskil maak in mense se lewens en ook in hierdie gemeenskap. Dankie dat jy ook hierdie gemeente ook vertrou ook daarmee om die rentmeesterskap wat die Here ons mee toerus ook natuurlik verder te kan gee ook in hierdie gemeente. En wanneer ons vir 'n gemeente ook gee, gee ons nie vir 'n gemeente nie, maar eerder deur 'n gemeente. Daarom is dit ook vir ons as leiers in die gemeente ook, en ons het 'n paar keer in hierdie week, die afgelope maand, regtig agtergekom dat die Here vir ons so goed is, en dat hy regtig vir ons hierdie pad vooruit gaan. En ons sê dankie ook teenoor hom, vir dit wat hy ook vir ons in hierdie lewe ook doen, en ook te kan beteken. En daarmee glo ons, vertrou ons, dat die Here is besig om in Jeffreys Bay 'n verskil te kan maak. Tussen kerke, tussen gemeentelede, tussen leiers, tussen dit wat hier gebeur, hoor ons al meer stories van eenheid. Hoor ons stories waar mense vir mekaar sê, dat ons weet ons is op pad, ons voel die verandering, dit staan op die punt om te gebeur. Amper soos Jesaja vir ons ook sê, ek kan dit al sien kom, dat daar 'n nuwe seisoen is, 'n seisoen waar die kinders van die Here saam met mekaar staan en 'n verskil kan maak ook in hierdie omgewing waar die Here ons ook geplaas het. Waar jy ook al vandag mag inskakel, wil ek vir jou ook vandag kom groet. Ek kom groet jou in die naam van die Vader, die naam van die Seun en in die naam van die Heilige Gees. Amen en amen. Kom ons bid saam en ons vra die Here se seën ook op vandag se diens. Here, baie dankie vir die voorreg wat ons het om vandag in U woord verder te kan gaan met hierdie potensiaal reeks. Dankie Here dat ons weet dat U ons aangestel het as bestuurders, as rentmeesters van dit wat ons het, dit wat ons besit. Maar Here, dat U ook vir ons die rigting aanwys. Dankie Here dat U vir hierdie gemeente in die besonder ook regtig goed is en dat U vir ons ook lei, ons die wysheid gee, die onderskeidingsvermoë gee om te doen, Here, wat U wil. Here, mag vandag se erediens oor U alleen gaan, mag daar waar ons is en daar waar ons vandag mag inskakel, mag dit ook vir ons 'n goeie belewenis ook wees. Mag ons iets van U liefde en U nabyheid ook ervaar. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Vandag se potensiaal reeks is die potensiaal om te gee vir wie dit toekom. In hierdie tema is dit nou 'n redelike moeilike tema. 'n Tema wat spesifiek gaan oor die verskillende goed wat natuurlik plaasvind. En ek wil net my Bybel hier oopmaak by 'n teksgedeelte wat my nogal uitgedaag het in letterlik in die basiese in die oortreffende trap.
waar ons vir mekaar as leraars gesê het gister toe ons oor hierdie teks gepraat het, dat hierdie is nogal een moeilike teks en soms moet ons by die moeilike tekste ook stilstaan, die ongemakkelijke tekste wat ons help om iets te verstaan van wat die Here vir ons hierdeur probeer sê. En ek wil vir jou uitdooi om saam met my oop te maak, natuurlijk by een tekstgedeelte, Matteus 17, van die opskrif daar is die tempelbelasting vanaf vers 24. Nou daar word gesê, by hulle aankoms in Kapernaum, het die ambtenare wat die tempelbelasting invorder na Petrus toe gegaan en gesê, wat van julle leermeester, betaal hy dan die tempelbelasting nie, is die vraag. Ja, natuurlijk antwoord hy. Toe hy in die huis kom, was Jesus om voor met die vraag, Simon, hoe denk jy? Van wie vorder die konings van die wereld tol of belasting in? Van hulle seuns of van ander mense? Toe Petrus antwoord, van ander mense, sê Jesus vir hom, dan is die seuns mos vrygestel. Maar ons moenie hierdie mense aanstoot gee nie. Gaan see toe en gooi jou hoek in. En die eerste vis wat byt, moet jy uittrek. As jy sy bek oopmaak, sal jy 'n silwer muntstuk daarin kry. Vat dit en betaal hulle die belasting vir my en vir jou. Matteus 17 vers 24 tot en met vers 27 is 'n uitdagende teks. 'N teks wat ons nogal lei om iets te verstaan van hierdie tema waarmee ons moet besig wees, van tempelbelasting invorderers wat by Petrus se huis opdaag. En vir Petrus vra, maar Petrus, dat elke huiseienaar in daardie tyd moes belasting aan die tempel betaal het, vir die oprichting, die instandhouding van die tempel, en vir die groei van die tempel. Jesus het sy siening daaroor gehad, oor wat het is, as die mens moet belasting betaal. Hy het op die tyd gesê, betaal die keizer wat om toekom, en ja, dan weet ons, sê ons dan ons gewoonlik, nie wat hy vra nie, maar betaal om wat hy toekom. Nou, dinge gebeur om Jesus, nogal interessant, in hierdie hele woord, sien ons hoeveel kere dat dinge gebeur om Jesus, en om sy disciples. En wanneer dinge om hom gebeur, dan sien ons dat Jesus tree in gesprek met mense. Hy is nie iemand wat sê, nee, dit het niks met my te doen, ek wil glad nie daaroor praat nie. Hy klim in hierdie geval in Petrus se lewe in, en dit wat natuurlijk vir Petrus gevra word, en die thema hier wat hulle oor praat is die thema van die betaling van belasting. Nou, al is Jesus vrygestel van tempelbelasting, want hy is natuurlijk mos die seun van God. Daarom is hy die konings van alle konings, en in daardie tyd het die prinse en die prinsesse en die konings en almal in daardie land nie belasting, tempelbelasting betaal nie, want hulle was het kwytgeskeld omrede hulle 'n sekere aansien gehad het, omrede hulle 'n sekere verantwoordelikhede gehad het. In hierdie geval is Jesus die koning bo alle konings. En eintlik is hy die een wat glad nie, enigszins enige iets hoef te betaal nie. Die geld moet eintlik na hom toe kom, maar wat gebeur in hierdie verhaal? Al is Jesus vrygestel van tempelbelasting, praat hy steeds met Petrus. Al raak dit hom glad nie, klim hy in hierdie gesprek met Petrus in, om vir ons iets te vertel van wat het is om 'n verantwoordelikheid te hê. Jesus vra aan Petrus, betaal prinse, betaal prinsesse, betaal konings, betaal koninginne, betaal mense dan belasting. En wat hier gesê word is, Petrus antwoord om, nee Here, hulle doen nie, hulle hoef nie. En Petrus is reg wanneer hy die antwoord gee, maar sonder om kwaad te word, sê Jesus eindelijk vir hom, vertel Jesus vir Petrus, en ons weet ook, ons wat aan die ander kant van die kruis leef, en aan die ander kant van die opstanding leef, wat die hele evangelie van Jesus voor ons oop het, weet dat Petrus was nogal iemand wat telke male baie keer dinge soveel verkeerd gehad het. En in hierdie geval weer eens so. Maar Jesus vertel vir Petrus technies hoe ons daaroor moet dink. Petrus, jy het mos gesien wat ek alles doen. Jy het mos in my gesien, hoeveel keer wat ek gesê het, wie my sien, sien die Vader. Jy het gesien hoe ek mense genees, jy het gesien dat ek is eindelijk indirect die koning bo alle konings. En jy dink ek moet belasting betaal. Ek is die seun van God.
die koning van alle konings, van die tempel, alles behoort mos aan mij. Dus wordt hij eindelijk kwijtgescheld van dit. Jezus weet wat kan gebeuren als hij, wat is die repercussies, die oomblik als hij niet zou betalen in die situatie niet. Die pers zou heel waarschijnlijk daarvan gehoor het en heel waarschijnlijk zou ons in die media daarvan gelees het en elke courantberig as Jesus gesê het, hy weier om enigszins hierdie tempelbelasting te betaal. En Jesus weet wat gaan gebeuren. Jesus zou waarschijnlijk voor die minister van Financiën gedaag geword het om te sê, maar hoekom doen jy nie dit nie? En daar sou vraag gewees het van waarmee is jy bezig? Wat steek je weg? Hoekom trek je dwars? Hoekom is je bezig met dit waarmee je bezig is? En Jesus is niet bang voor dit wat zou gebeuren, nie. Maar Jesus weet wat sy impact dit natuurlijk op die bediening, op die goeie nuus zou gehad het. Dit zou negatieve gevolgen hebben. Dit zou een impact gehad het op die bediening. Dit zou een impact gehad het op dit wat sy hoofboodskap vir hierdie wêreld sou gewees het. En in vers 27 staan daar geskryf, ek is Godse seun, daarom hoef ek nie tempelbelasting te betaal nie. Maar ach, net nou sê die mense lelike dinge oor my of oor die disciples, daarom sal ek maar eerder betaal. Hier is een baie groot les wat ons hier moet leer, vrienden van my en vir jou vandag, is dat Jesus het die gesindheid van een dienaar. Filippense 2 sê dit so mooi, dieselfde gesindheid wat daar in Jesus Christus was, moet daar ook in my en jou wees. En wat sy gesindheid was daar in Jesus? Jesus' gesindheid, sou jy seker saam met my stem, as ons in die evangelies van lees, is dat Jesus' gesindheid is die van liefde, is die van omgee, is dat Jesus trek met liefde. Hy kom met 'n oop hand, hy kom met waarheid. Jesus' gesindheid is om te sê, kom soms in ons leven ook ter sprake, is dat ons soms ook vrede moet bring in ons verhoudings. Dat Jesus bring in hierdie geval vrede, hy staan nie op teen dit wat gebeur of dit wat gevra word nie. Soms vra dit dat ek en jy vredemakers moet wees, om vrede om ons te werk, te bewerk. Seker te maak, daar's vrede in verhoudings, vrede tussen mense. Al weet ons, ons hoef nie, al weet ons, dit is nie reg in verhoudings nie, al weet ons dat voor ons siel, weet ons wat die waarheid is, soms moet ons ingee en soms moet ons sê, dat terwille van hierdie stofwolk wat moontlik kan gebeur, is dit nie die moeite werd om op te staan en enige iets daaroor te sê nie. Die gesegde wat ons baie keer hoor is, moet nie die saus mors, as die kool dit nie werd is nie. Ek sê dit weer, moet nie die saus mors, as die kool dit nie werd is nie. Soms moet ek en jy die minste wees. Soms moet ek en jy terugstaan. Soms hoef ons nie elke keer te wen in ons leven nie, en one-up te wees nie. Ek praat nou die dag met iemand wat sê, soveel keer wil ons in die leven, wil ons mense one-up wees, wat beteken, ek is jou een voor, of ek het nou iets. Jesus sê nee. Jesus kan in hierdie geval, kon hy gesê, hierso is die geld. Of Jesus kon gesê, ek is die koning van alle konings, ek weier om enig iets te betaal. Maar ter wille van vrede, het Jesus gedoen, en het Jesus gesê, maar Petrus, jy gaan nou gaan, en jy gaan vir ons geld gaan haal, jy gaan iets doen. Dit is nie makkelijk nie, vriende. Dieselfde gesindheid, om op dieselfde stasie te wees, as die Heilige Gees, is nie makkelijk nie, want dit beteken, dat ons al hoe minder, binnen in ons leven moet wees, en Christus al hoe meer in ons leven. Die Heilige Gees praat met ons, ek en jy moet sensitief ingestel wees, vir die leiding van Godse Gees. Ek en jy moet terugstaan, al weet ons wat reg is, moet die Gees ons kom lei, ons moet so sensitief wees, en sê, Here, as het van my afhang, dan jaag ek mense weg. As het van my afhang, bring ek verdeeldheid. As het van my afhang, gaan ek vir mense regheid sê, en baie keer sê ons, ek is nou maar een keer so gemaakt, een keer so laat staan, en dis nou maar net hoe ek is.
Een kind van die Here praat niet so nie. Iemand wat in een verhouding met die levende Here leef, sê, hoe kan ik al hoe meer elke dag minder word en Jesus Christus in my leven meer begin word, zodat mensen hom in my leven kan zien en my nie kan raak sien nie. Hierdie is nie net op die marktplein nie, vrienden. Ek en jy moet nie net op die marktplein leef asof mensen sê, daardie is een gelovige nie. Daardie is iemand wat in die Here behoort nie. Of daar is iemand wat terughou terwille van vrede, terughou terwille van eenheid. Nee, dit moet ook gebeuren in ons eie huishoudings. In die huwelik tussen man en vrou. Moet ons ook soms vrede brengen. Moet ons ook soms brugbouwers wees. Moet ons ook soms sê, maar hoe is ek bezig om diezelfde gesindheid wat al in Jesus Christus was, diezelfde gesindheid is ook in mij. Daarom kom ik met de oop hand van liefde. Eerder as een gebalde vuis om weerstand te bied, om in opstand te komen. Eerder kom ek om te sê, ek nooi jou uit vir gesprek, of ek jaag jou weg met een vuis. Ek en jy moet die stofwolke wat al soms in die leven is, moet ons vredemakers bring, wees, moet ons vrede bring daar waar ons is, al weet ons in ons siel wat reg is. Hier is nie net op die markt blij nie, hier is tussen ons kinders ook. Kinders tussen ons ouders. Ouders tussen ons kinders. Dis tussen ons collega's bij die werk. Is dat ons soms die een moet wees wat ter wille van vrede sê, maar vir die groter eenheid, vir die groter doel, waaroor het gaan. Dat ek weet in my siel wat reg is. Ek weet wat daar gebeur. Ek weet wat moet gebeur. Maar ek weet wat gaan die implikatie wees, die oomblik as ek in opstand kom, en het gaan baie keer nie wat ons sê nie, maar het gaan baie keer oor hoe ons sekere dinge sê. En dit is vir my so mooi van Jesus, vrienden, in hierdie geval is dat Jesus die een is, wat vir ons die toonbeeld is, wat het beteken om nog steeds woorde te spreek, regte woorde te spreek, die waarheid te bring, maar met die regte gesindheid, en natuurlijk met die regte openheid, nie met een stuk arrogantie nie. Niet met een stuk van ek weet en jij weet niet, maar eerder om te zeggen dat ik kom om een dienaar te wees. Ik kom om dienend te wees. Ik kom af, ik meen soos wat Jesus afgekomen het en mens geword het. Ek onthou een dag het ek by een predikante situasie gesit, conferentie gesit en ons is in een situasie bezig met een klomp gesprekken. En binnen hierdie gesprekken sê een van hierdie leiers dat Jesus Christus het afgekomen aarde toe. En ek dink dat die kerkleiers moet ook. Daar was een harde aanklag teenoor ons. Maar daarin moet ons ook vir mekaar sê, as mede gelovig is, Jesus het afgekom aarde toe. Ek en jy moet ook soms, om weer nederig te word. Om weer terug, soos die Engelsman sal sê, cut to size. Zodat ons weer op een plek sal kom, waar ons weer sal mensen se voete was, in plaas van mensen se koppe. Dat ek en jy eerder sal sê, maar hoe kan ek, al stem ek nie noodwendig saam met jou nie, al dink ons nie self nie, al is ons so ver verwijderd van mekaar, is ek bereid om jou voete te was, is ek bereid om jou te dien, is ek bereid om een brugbouwer te wees, is ek bereid om vrede te bring, al is vrede nie na my kant toe van jou af nie, bring ek steeds vrede, hoekom? Want ons is gevestig in die een wat self vrede is, die een wat hoop is, die een wat uitkomst is. Ons is in die levende Here, is ons mos gevestig, en daarin lee ons vrijheid, en daar die tekst lees ons, maar dan is die seuns mos vry. Daar die vrijheid gaan, wanneer ons ook in Jesus Christus is, is ek en jy vry. En hierdie soms verwag God van ons, om so even terug te staan, zodat hij meer kan wees, zodat hij kan werk. Partykeer is ek en jy bezig om die Here se werk vir om te doen. Om juist deur het Godse naam te verheerlik en afhankelijkheid van Godse geest te leef. Jy sien, wanneer ons aan die Here behoort, dan moet ons vir mekaar en aan mekaar erken dat ons eie ego soms in die pad staan. En dit is een woord wat nie moet in een Christense lewe wees nie, is die ego, die eie trots. As dit ons enigste drijf is in die lewe, is ons op een verkeerde plek. En dan moet ons vir mekaar sê, is dat ek weet, dat ek nie weet nie. Soms is ons allemaal skuldig.
ons probeer ons positie baie keer wat ons inneem, die wie ons is en wat ons al bereik het in die leven, wat ons weet en al die kennis en kopkennis wat ons het, wat ons al behaal het in die leven, wil ons baie keer vir mense wys en wil ons eindelijk vir mense sê, ek wil nie eindelijk hoor oor jou story, maar kom kyk na my story en kyk wat hang in my gang van alles wat ek nou al bereik het en wat ek al in die leven gekry het. Daar die sê niks. Dat dit wat ons in hierdie aarde al by mekaar gemaakt het, is waar roes en mot dit kan kom verniel en selfs ontgrade, selfs dit wat ons al bereik het in die leven. Maar die gesindheid moet een gesindheid van nederigheid wees, een gesindheid van ek is hier om te dien. Die verhaal van die belasting sluit op een hoogtepunt af waar Petrus die geld vir die belasting in een visse mond moet gaan kry, een wonderwerk wat hier plaasvind. Dit is een wonderwerk, Jesus stuur vir Petrus. Gaan vang jy vis, Petrus. Daardoor leer hy weer vir Petrus, dat Petrus, jou loyaliteit leer my, wat Jesus is. Maar kyk mooi, daar word steeds iets van mens, van die mens verwag, van Petrus in die geval verwag. Onthou, Petrus het sy visstokke al een paar jaar voor hierdie gebeurtenis opgehang. Maar vir die wonderwerk om plaas te vind, moes hy self iets doen. Hy moes eers sy stokke gaan afhaal het, terwijl hy daar in die huis of in die garage gehang het en het afgestof het en gesê, ek het 3 jaar laas het ek hierdie stokke of hierdie nette gehad en ek moes self eers nou gaan vis vang. Hy moes seker ergens te aas gaan kry het en langs die viswater gaan staan het en die hoek aangesit het, die aas aangesit het, soos wat die vissermanne weet. Hy moes hierdie sinker ingegooi het binnen in hierdie see in. En voordat die wonderwerk aan plaas vind, en dan ergens hier in die soeg van die mens, laat God die wonderwerk gebeur. En daarin moet ons in die tekst hoor vandag, is dat God beloof weer vandag vir my en vir jou, dat hy sal voorsien waar daar nodig is. Selfs een wonderwerk sal hy laat gebeur. Ons moet nie net vergeet van ons eie deel nie, ek en jy moet ook goed doen, ons kan nie net terugsit in een gemakkelijke gemakzone en wacht vir wonderwerke om plaas te vind nie, daar word ook iets van ons as mens verwag. Dit beteken dus dat ons nie nou kan terugsit en wacht tot wonderwerke moet gebeur nie, nee, een Engelse vriend van my het op een tyd gesê, hy het gesê, we must do the possible and let God do the impossible. We must do the possible and let God do the impossible. Vriende, God doen steeds wonderwerke vandag. Ja, vandag nog, begin hy wonderwerke dier ons leven laat gebeur. Ons moet net oop wees om dit te sien. Dit begin by my en jou, wat begin soek, begin werk in sy koninkryk, as rentmeesters, as die potentiaal wat ons vandag het, om hierdie geld te kan gee, en precies dit, en vandag sy tekst gaan nie oor hoeveel ons het moet betaal, en wat ons moet betaal nie, daar staan, om in te koop in die grootheid van Christus, beteken dat ek en jy, as in hierdie land, as burgers, as ambtenare in hierdie land, moet ek en jy doen wat van ons verwag word. Maar ons doen het nie omrede ons moed nie. Ons doen het met een ander moed. Ons doen het met Godse koninkryk in gedagte. Wanneer my en jou geld en dit wat ons besit, wanneer ons rentmeesters en bestuurders is daarvan, dan besef ons dit wat ons het en dit wat ons gee, gaan ons nie op die einde van die dag armer maak nie. Dit maak ons juist ryker, want ons koop in op 'n groter prentjie. Ons koop in op 'n saak veel groter as onsself. En daarom is dit belangrik, om dit vir ons levens ook te onthou. God sal die wonderwerke ernstig in ons leef, in ons werk laat gebeur. En onthou, daar kom tye wat God ook van my en jou verwag, om net eerst terug te staan. Ons hoef nie altyd te wen nie. Terwille van Godse koninkryk, ek wil vir jou vraag vandag, waar veg jy tot die einde toe? Wat is die oorloë wat jy tans op hierdie oomblik veg? Is dit tans jou potensiaal? Waar moet jy eers ter wille van ander terugstaan? Waar soek jy 'n wonderwerk in jou lewe? Waar moet jy eers werk vir 'n wonderwerk om te moet gebeur? In hierdie tekst, wat vir my so mooi is, is in hierdie tekstgedeelte staan dit, dat ek en jy het 'n verantwoordelikheid.
Petrus het soos gewoonlik een vraag beantwoord, sonder om regtig 'n antwoord te gee en 'n antwoord te ken. Ons is Godse mense en daarom is ons eindelijk uitlanders op hierdie aarde, skryf iemand. Ons loyaliteit lê by Jesus en sy koninkryk is nie van hierdie wêreld nie. Ons moet echter met die aardse regerings en owerhede so ver moontlik saamwerk en verantwoordelike burgers wees. Dit is ons verantwoordelik om 'n goeie burger te wees, ambtenaar, ambassadeurs. Ambassadeurs in 'n vreemde land gehoorsaam die wette van daardie land, sodat hulle die een wat hulle gestuur het goed kan verteenwoordig. Daarom is ons die verteenwoordigers, die potensiaal van Christus wat in ons lewe werk deur sy gees, is ons die wat sy ambassadeurs in die wêreld is. Daarom is ons nie mense wat in opstand kom nie. Ons soek eerder vrede. Ons soek eerder liefde. Ons soek eerder herstel, want ons is gevestig in die een wat het is. Ons hoor daar so, ambassadeurs in 'n vreemde land. Hierdie land waarin ons leef is 'n vreemde land. Gehoorsaam die wette van daardie land, sodat hulle die een wat hulle gestuur het, goed kan verteenwoordig in hierdie land. En dan staan na ons is ambassadeurs van Christus. Is jy vir hom 'n goeie ambassadeur? Want daarin lê ons potensiaal. Christus het my en jou aangestel om in hierdie wêreld, in hierdie wêreld, 'n verskil te kan maak. Ons lees dit so mooi, dat ek en jy moet weet, hoewel hy die geld vir die belasting aan Petrus voorsien het, moes Petrus ook uitgegaan het om dit te gaan haal. Alles wat ons het, alles kom van God af, alles wat ons ken, alles wat ons het, alles wat ons besit, is in elk geval die Here se sin. Maar hy vra wel dat ons tot aksie moet oorgaan om dit te bekom. Mag ons in hierdie verhaal, in hierdie moeilike teks vandag, iets verstaan van wat het is om soms voete te was, om soms terug te staan terwille van die groter prentjie, die groter koninkryk. Mag ek en jy nie net oorloë maak met alles en met almal nie, maar mag ons by Jesus se voete gaan sit en sê, Here, gee vandag vir my dieselfde gesindheid wat daar in U is, sodat ek met liefde, met omgee, met 'n stuk herstel as brugbouer 'n verskil kan maak, 'n ambassadeur in hierdie land van ons kan wees, dat ek nooit die woorde sal sê, betaal die keiser wat hom toekom en nie wat hy vra nie, dat ek nie in dit vasgevang sal wees nie, maar dat ek eerder vasgevang sal wees in wat U roeping op my lewe is, wat U in my probeer sit, die potensiaal wat U in my lewe kom bring, laat ek dit leef in plaas van om dit wat die wêreld van ons vra. Mag die Here jou daarin seën. Mag jy elke oomblik dit ervaar en mag jy beleef wat dit is om daardie persoon te wees wat as ambassadeur van God in hierdie wêreld te kan leef. Mag ek en jy dit ook uitleef, mag ons dit wees, mag ons dit doen en mag ons vandag hierdie woorde vat vir onsself en die woorde wat daar gesê het, maar gaan jy Petrus, gaan doen jy dit, bring jy dit, gaan leef in hierdie wêreld, gaan bestuur dit, wees 'n ambassadeur, wees een wat in Jesus gevestig is, want dan sal ons wysheid kry om al die moeilikhede in hierdie wêreld te kan hanteer. Amen. Here, dankie vir hierdie woorde. So, Here, ons besef dat hierdie is 'n moeilike teks. Partykeer wil ons net soms oor die gemaklike tekste preek. Maar die ongemaklike tekste soos hierdie is tekste wat ons hoor dat dit meer gaan om onsself prys te gee, onsself weg te gee vir U koninkryk, vir dit wat U beplan, vir U doel. Mag ons sommer vandag al bid, Here, dat ons minder sal word en U meer. Mag U ons lei, mag U ons behoed en bewaar. Mag U tot ons redding verskyn, ons genadig wees en ook vir ons die pad ook kom aanwys. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Baie dankie vriende dat julle ook vandag ingeskakel het by hierdie aanlyn erediens. Baie dankie dat jy ook belê in hierdie gemeente en ook in God se koninkryk.
En nou op die skerm gaan ook ons maniere van hoe ons financieel ook kan bijdra ook verskyn. Dankie dat jy die gemeente toer is en dat jy ook saam met ons op hierdie pad om Godse roeping in hierdie wereld ook uit te leef. Ontvang ook so die seën van die Here en ons gaan ook in sy vrede. Mag die drie-enige God, Vader, Seun en Heilige Gees saam met elkeen wees en bly. Mag hy ons gebede verhoor en aan jou sy vrede gee. Mag jy brugbouwer wees en daar die vrede wat hy aan ons kom gee, verder sal leef in hierdie wereld. Amen. Lekker om saam met julle weer een bykie te kuier en natuurlijk het ons nou elke zondag een paar goed wat ons onder julle aandag wil brengen en wat ons graag wil hê julle moet saam met ons oor bid en saam met ons oor juig en saam met ons oor bly wees. So, hier gaan ons. Ons het een kerssangdienst wat nogal lekker gaan wees na die COVID. Ons gaan twee geleenthede hê. So jy moet, as jy trou, dan sê hulle ons nou die datum wat jy vir die kerssangdienst moet hou, is die 5de December. Die middaggeleentheid en die aandgeleentheid, ons gaan vir julle die tye nader aan die tyd gee, maar jy mag so lank uitsien daarna saam met ons. Iets anders waarna ons baie uitsien is ons gemeentekamp wat ons volgende jaar gaan hê. Ons het so lank laas so iets gehad dat ek eers dit kan onthou nie. So die datum wat jy hiervoor moet uithou is die 6de tot die 8de Mei. Jy kan al reeds vir Atelie by die kerkkantoor kontak en jy kan by haar een staanplek boek of jy kan by haar een huisie boek, wat ook al gemakkelijk is, maar hou die datum en boek jou plek, want het klink vir my, hierdie gaat een lekker kuier en een lekker pretmaaksessie wees. Asof ons nie genoeg pret al reeds het nie, hoor ek, die kinders maak so lekker pret. Daar is een gegil en een gejul en pret en dans en sing en Hesie het ons laat weet, bring jou kind, hulle mis iets as hulle nie daar is nie. Jy kan een kwartier voor die diens al jou kind kom inskryf by Hesie en haar spannetjie waar daar is. En as jy dan wil en jy wil nie saam met die kinders gaan spring nie, kan jy so lang skip toe gaan en daar sommer net gaan rustig raak of gaan kuier saam met iemand vir wie jy lang laas gesien het. Terwyl ons dan met die kindertjies besig is, het ons natuurlijk ook ons jong mense in die gemeente, wat vir ons regtig belangrik en kosbaar is. En Nardus, hulle het goeie nuus van hulle nuwe materiaal wat hulle gaan gebruik. Hier is vir jou so 'n bietjie info daaroor en moenie vergeet om in te skryf nie. As daar een ding is wat die laaste 2 jaar absoluut duidelik geword het, is dit dat katechese glad nie is wat het moet wees nie. Kom ons wees eerlik, selfs toe ons allemaal in klasse gesit het met boeken wat ons moes invul, was dit nie asof ons kinders allemaal betrokken was nie. Ons weet nie of hulle regtig die materiaal deurgaan nie, ons weet nie of hulle dit regtig begryp nie. En vir die meeste gemeentes is genoeg goeie leiers om sinvolle groepe aan te bied, in elk geval net nie meer haalbaar nie. Sedert 2020 het baie gemeentes eenvoudig opgegee met katechese, omdat ons nie materiaal met ons kinders kan behandel nie, of ons geen sinvolle manier het om by hulle uit te kom nie. Maar die geleentheid wat ons het om 'n invloed te hê op hulle geloofsontwikkeling, is eenvoudig te groot vir ons om net op te gee. So as jy katechese wil aanbied wat sinvol is, wat by elke kind kan uitkom, ongeag waar hulle is, ongeag hoeveel leiers jou gemeente het, en jy wil seker wees dat jy weet hoe betrokke hulle regtig is, welkom by Lig-App Katechese. Lig-App gee jou nie net 'n curriculum van relevante en kreatiewe materiaal wat gebou is op die geloofsbelydenisse nie. Dit gee jou 'n platform waarop jy kan sien presies hoe jou kinders vorder deur die materiaal. 'N manier om katechese aan te bied sonder onderbrekings, ongeag waar jou kinders is. 'N katechese program wat nie afhanklik is van leiers se betrokkenheid of hulle vaardigheid nie. En materiaal wat 100% aanpasbaar is vir jou gemeente. Deur die volgende paar weke gaan ons jou wys hoe Lig-App nuwe lewe in jou gemeente se katechese kan blaas. Ons sien daarna uit om 'n pad saam met jou te stap.
So dit was een mondvol en een oorvol en jy moet dit alles onthou en asseblief saam met ons bid en kyk waar die Here jou betrokke wil maak. En dan hoop ons van die kantoor en die spanse kant af jy het 'n baie mooi geseënde week. Mag die Here jou seën en mag hy vir jou iemand stuur wat jy ook weer kan seën. Mooi week vir elkeen.